Vandag se storie oor verdubbeling speel af in die nasionale kreerwildtuin. Die kreerwildtuin is die grootste wildtuin in Suid-Afrika. Dit strek oor twee provinsies, naamlik Limpopo en Mpumalanga. Zazu is 'n inwoner van die kreerwildtuin. Hy is 'n geelbek neushoringvoël. Hy is 'n vreeslike tergees en hou daarvan om vir al die diere in die wildtuin poetse te bak. Vandag het Zazu besluit om 'n spieël in die boom op te hang. Hy gaan vir al die diere vertel dat hy die uitvinder van 'n verdubbelmasjien is. Hy lag te lekker as hy dink hoe hy die diere vandag gaan vang. Eerste kom 'n groot olifant aangestap. Hy wil by Zazu weet wat hang in die boom. Zazu sê, dis sy verdubbelmasjien en olifant moet daarin kyk. Toe olifant in die spieël kyk, sien hy nog 'n olifant. Hy draai verbaas om en hardloop weg om vir koning Leeu te gaan vertel. Later kom twee luiperds aangestap. Zazu vertel hulle ook van sy wonderlike verdubbelmasjien wat hy gemaak het. Die luiperds loer in die spieël en sien, daar is nog twee luiperds wat terugkyk. Vinnig hardloop hulle weg om vir Leeu die nuus te gaan vertel. Die volgende diere wat daar aankom is drie renosters. Zazu vertel hulle ook van sy wonderlike verdubbelmasjien. Nuuskierig loer hulle in die spieël en daar sien hulle nog drie renosters. Gou draai hulle om en hardloop om vir koning Leeu te gaan vertel. 'n Kort rukkie daarna kom vier buffels daaraan geloop. Hulle kyk ook in Zazu se verdubbelmasjien. As die vier broers in die spieël kyk, dan sien hulle nog vier buffels. Hulle is ook gou op pad om vir koning Leeu te gaan vertel. Nie te lank daarna kom die koning en sy familie ondersoek instel. Hy bring die leeuwelpies en die leeuwyfies saam. Hulle is 5. Ook hulle sien 5 leeuws terugkyk. Leeu begin ontsteld brul. Die brul hou so lank aan, dat Zazu hom boeglam skrik. Gou-gou verduidelik hy dat dit eintlik net 'n grap is. Hy beloof ook dat hy dit nie weer sal doen nie. Kom ons verdubbel 1. Wanneer ek 1 het en ek sit nog 1 by, dan het ek 2. Wanneer ek 2 het en ek sit nog 2 by, dan het ek 4. Wanneer ek 3 wil verdubbel, 1, 2, 3, dan sit ek nog 3 by, 4, 5, 6. Dis reg, dan is daar 6. As ons 4 het, moet ons nog 4 bysit en dan kry ek 8. Wanneer ek graag
5 wil verdubbel, beteken dit dat ik nog 5 moet bijzet. En dit geef vir my 10. Mooi so, jylle het hard geleer vandag aan verdubbeling. Gaan kyk nou of jy dalk die speelgoeddiere in jou kas met jou verdubbelmachine of sommer mama se spieel kan verdubbel. Lekker speel!